Ek ervaar toe ek moet iets van die manne sê. En sê, Here, maar wat is die kerngedachte rondom elkeen van hierdie drie manne wat die naast aan hier geloop het? Ja, daar was die skare, daar was die 70 wat uitgestuur is, ja, daar was die 12 disciples, en dan was daar hierdie drie, wat hy in soveel plekke alleen gevat het. En natuurlijk, as ons kyk na Petrus, dan gaan allemaal vir my sê, onmiddellik wat? Een woord fondasie, een woord fondasie, een woord kennis, wat sal wat vorm? Nou, ek wil julle moet neerskryf, asseblief, net so drie sinne. Skryf net drie sinne neer, tik net daar so drie sinne, tsk, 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 tsk. En dan gaan werk verder met dit. Een woord kennis as openbaring. As openbaring wat die fundament van die kerk word. Een woord kennis wat hier hierdie Petrus kom, as een openbaring wat die fundament van die kerk word om je te bouwen. Kan bijskryf Matteus 16 vers 16 tot 18 waar Jezus moest vir hulle vra, wie sê julle, wie is ek? My boet, my sis, ek wil vir jou vandag vra, wie sê jy, wie is Jezus? Ek vra nie die kopkennis nie, ek praat die openbaringskennis. God kan net, en jy kan net een leven bou op openbaringskennis. Dit beteken kennis wat in jou ontplof het, kennis wat in jou leven, kennis wat leven is in jou, kennis wat iets doen, onthou die woord werk. As het net die letter van die woord is, dan werk die woord nie. Dit is dood tot my vlees, dis al wat kan gebeur, wanneer die letter van die woord is. Maar daar is die woord wat wil leven in my, wat wil werk in my. En dit noem ons openbaringskennis. So wie sê julle, wie is ek? Dat is baie, wat baie dinge sê, en jy in jou brein, jy in jou gemoed, in jou emoties, in jou geheue, kan baie dinge sê vandag, wie is Jezus? Jy kan een fantastische antwoord hê. Maar wat van Jezus leef in jou? Wat van Jezus is, beweeg elke dag saam met jou, in dit wat jy doen, in dit wat jy beplan, en hoe jy leef, en hoe jy verhoudinge het, in daardie plek, wat leef in jou van Jezus? Dis die openbaringskennis. En daarop kan God iets doen. Dan in jou leven. Dit kan die Vader vat, en dat daar 30, 60, 100-voudige oes wees, vir sy droom, saam met jou. Dit kan gebeur. Petrus sê, jy is die Christus, die gesalfde een, die seun van die levende God. En wat sê Jezus? Salig is jy. Salig is jy. Salig beteken geseend is jy. Geseend beteken gelukkig is jy. Weet jy, jy is een gelukkige Christen. Jy is een gelukkige kind van die Here, as jy kan verstaan hoe om volgens die openbaring van God te leef. Ek en jy kan een openbaring hê van die seer. Ons kan een openbaring hê van moedeloosheid. Ons kan een openbaring hê van negativiteit. Ons kan openbaring hê van, joh, dit is wat die man gedoen het, en die man gedoen het. Weet jy, as iemand hierdie issue het met iemand, dan ewerskielik leef hierdie woede, of leef hierdie ding. Dus asof hierdie ou wakker word, wanneer hy hierdie opinie mee het, en hy staan op hierdie opinie. Ons sien het selfs soms self in die politiek, ne? Dat hy ook sal sy lewe gee, maar hy is oortuig van hierdie ding, en sy oor, sy al sy stem toe, en sy hele wese is in hierdie ding. Want hierdie ding wat hy glo, leef vir hom. Nou sê ek, so moet het wees, wanneer jy van jou God begin praat, wanneer jy van die woord begin praat, wanneer jy die woord lees, moet iets begin lewe. Moet het wees, yes, maar dit is ek wat het glo. Ek glo dit, dis waarheid, dis wat in my brand, dis wat in my lewe. Nie die issue, nie die versoeking nie. Nie versoeking om die rabbies aan te vang nie. Maar jy gaan kies. En ek vraag, kies vandag asseblief. Want op
die fundament kan je leven bouwen. Maar te veel op een fundament van, dit is wakker in mij, daar die moedeloosheid wil ik zeggen. Ik kan veel vertellen hoe moedeloos ik is. Ik kan veel vertellen hoe negatief ik is, hoe zeker goed in die land. Ik kan voor jou vertellen hoe vies ik is, hoor. Dat wat daar gebeurt bij die boeren, dit wat daar gebeurt bij dit en dat en dat. En mijn vraag is, hoe kom leven dit zo in jou? Wat jou in jou moet leven is die bezorgdheid, ja. Wat in jou moet leven is Godse wil. Wat in jou moet leven is die gebed wat jij inzet voor dit. Voor dit wat God gaan doen. Wat in jou leven is dat? Maak niet saak, want alles kan ten goede mee loop vir die wat God lief het. En jy hoor die feite, jy hoor die feite, jy hoor die feite, en jy hoor die feite, jy hoor die feite. En dan praat jy, maar dan kom daar die lewe deur jou. Hoekom? Want jy lewe volgens die openbaring nie van wat daar buiten gebeur nie. Jy lewe volgens die openbaring wat vanuit die hemel kom. Geseend is jy, sê Jesus vanmorgen. Dit beteken driemaal gelukkig. Gelukkig is jy kind van God. Gelukkig is jy Christen. Gelukkig is jy bruid van Christus. Gelukkig is jy tempel van die Heilige Geest. Gelukkig is jy levende steen van die kerk van Christus. Gelukkig is jy, as jy vanuit die plek kan leef. En nie met hierdie ander goed wat jou op, hoe sien ze opzir. Ons is met mekaar. Dis die leven van Petrus. Dis een man wat opgezir kan worden. Maar die zir moet aan die rechterkant komen. Die energie, die passie, waar die Petrus het. Ek bedoel, toe Jesus sê, dit en dit en dit en dit en dit en dit gaan gebeur. Toe sê Petrus, oor my dooie lichaam, niemand sal u doodmaak nie. Ek sal my leven vir u gee. En vir die passie, die drijf, die energie, sê Jesus, wijk achter my Satan. Want daar is een openbaring, daar is een energie, volgens een woord, wat hij heet van waar Jezus moet inpas. So jy kan een energie, jy kan een passie, en Jezus moet daarbij inpas. Hij moet pas bij jouw visie. Hallo? Of jouw visie moet pas bij hom. Kom ons sê, hij gaan nie pas bij mijn visie nie. Mijn visie sal aanpas bij hom. Amen. So, mag Heilige Geest vir jou wijs, wat is energie werk in jou? Want het kan een vernietigende energie wees. Het kan een energie wees waar God sê, wijk. En jy moet het identificeer, en jy moet dit kan sê, wijk achter my, Satan. Jy geef vir my hierdie drijf, jy geef vir my hierdie ding wat in my woed. Nee, ek ga nie met dit gaan nie. Ek ga nie met dit gaan nie. Daar gaan een openbaring in my wees, en dit gaan een fundament wees. Weet jy, een fundament lyk soos hierdie, dit lyk boring, dit is net hierdie stille water, diepe grond, onder, drijf een openbaring rond. Ek sê, maar hy van fundament in jou leven, is een levende fundament. Dit is een levende fundament. Dis nie, dis net stil en die vijand bring die storms in die fundament, daar is een lewe in dit. Die fundamente wat in jou gelees, die beginsels wat in jou gelees, leef. Dit moet lewe. Amen. Salig is jy, Simon Barjona, want vlees en bloed het het nie aan jou geopenbaar nie. Dit wat die vlees kon lees, dit volgens die feite wat gebeur het. Jy kan die fantastische feite by al mekaar sit, maar dit gaan nie vir jou die openbaring gee nie. Maar my Vader in die hemel het dit vir jou geopenbaar. Jou pa het soveel goed wat hy vir jou wil sê. Jou vader het soveel goed wat hy vir jou wil sê. Soveel goed wat hy vir jou wil sê vanuit hierdie woord, wat hy gestuur het. Want so lief het God, die Vader, ons gehad, dat hy sy seun gestuur het. Hallo? Wie is die seun? Die levende woord is die seun. So, want so lief het God die Vader ons gehad, dat hy die levende woord gestuur het. So lief het hy jou môre, dat hy vir jou die woord wil oopmaak en die woord wil laat lewe. Hy het jou so lief, dat hy wil hê die woord moet môre in jou lewe.
want hij het die volheid van die woord gestuur, Jesus Christus. Amen. God is een wonderlijke God. Amen. Op hierdie rots, op hierdie openbaring. Petrus, wat betekent Petra, wat betekent rots? Niet op Petrus die persoon nie, maar op Petrus die rots, die openbaring, die vaste openbaring, wat leef in jou, wat uit die hart van die Vader komt, wat niemand anders vir jou gegee het nie, maar die Vader vanuit de verhouding wat jij met die Vader het, vanuit daar die plek het jy een fundament gekry, wat lewe, en daarop gaan ek my kerk bou, sê Jesus. Op wat my pa vir jou sê, gaan ek, Jesus, my kerk bou. Op wat my pa, my vader, vir die nasie sê, gaan ek, Jesus, my kerk bou. Maar dit wat die Vader dan sê, my vraag is, leef dit in jou? Of wat leef in jou? Watter woorde leef in jou? Watter openbaring leef in jou? Ek wil daai ene daar los. Interessant. As ons nou sê, deur Petrus se lewe, word fundamente gelê. Hy leef vanuit hierdie openbaring wat God hom gegee het, wat die Vader hom gegee het. En hy is hierdie ene uit die 12 wat, waar Jesus sê, hierdie is, op hierdie lewende fundamente gaan ek my kerk bou. Interessant dat hy, wat hy nou fundamente wil hê, hy is die man wat die initiatiewe het. Hy kan die dinge op die grond sit. Hy sê, kom ons bou. Kom ons bou hier so drie hitte. Dis Petrus, goed, wat die dinge moet bou. Dis die man wat die dinge moet bou. Maar hy bou met sy opgewonde, sy his excitement about God. Jy is opgewonde oor wat God, wat met God gebeur. Jy leef volgens die openbaring van die Vader. Maar as jy met daardie openbaring, as jy met daardie openbaring, waar Petrus sien, wow, Jesus, verheerlik, Moses, Elia, Moses, wat die wet verteenwoordig, Elia, wat die profete, die wet en die profete, verteenwoordig, hier op hierdie berg. Man, ons moet sommer iets bou. Kom ons bou. Want Petrus op hierdie fundament, hy dink aan fundamente. So wie is hierdie man? Met die dag, die Heilige Gees, soos tonge vuur. Ek ken, partij sê, hierdie klomp is gesyp. En partij is geskok, want hulle hoor die woord in hulle taal. Is hy die man wat die fundamente lê, wat al hierdie goed saamvat en opstaan. En sê, manne, dit is, luister na my. Luister na my, sê Petrus. Dit is dit. Dit is wat die profeet Joël gesê het, wat vervul sal word. In die laaste dae sal ek van in my gees sal ek uitstort. Hallo, op alle vlees. En julle kinders sal profeteer. Jong manne sal visioene sien. Ou manne sal wat beteken dit? Hulle tyd is verby. Nee, drome is, hulle sal geheel perspektiewe sien. Hulle sal die perspektief globaal sien. Jy weet, maar almal het mekaar nodig, want die visie van die jong manne moet volgens die globaal, die wysheid van die globale breng. Die wysheid kom met die grysheid, sê party. Party se wysheid kom vroeg, soos ek en Heinrich en like it my. Hallo? Die ou manne, wat die wysheid moet wys met die globale prentjie van die droom, die jong manne wat moet kan gaan, en nie teruggehou kan word hier die ou manne wat die volle prentjie sien nie. En die kinders wat sommer net moet kan sê, wat God sê. In hierdie situasie, wat sê God? Hier, nee, die Heer het vir my dit gesê, nee, die Heer het vir my dat gesê. Hallo? Is ons met mekaar? Nou, so, ek weet nie of julle onthou, door die tyd met die Heilige Gees so vloei gebring hier vanuit Amerika en jong, my ouens het somme, dit is nie al wanneer die Here werk nie, maar op een klomp ouens het omgeval en gedit en gedit en gedat en somme so nadien, somme so 2 ure wat hy vir mense bid en sekere goed wat die Here net skud, die kerk sy skud sy kerk met die storm, met die oomblik.
En hierdie een mannetjie jong, hy is seker so 7 jaar, 8 jaar oud, hy kom na my, oom, bid vir my asseblief. Ek sê, oké, steek sy hand in die lig, nee, vir my hand op, bom, daar val hy. Nou voel het vir my, ek weet nou nie so mooi nou nie, maar, dis reg. Nou daai tyd het ons al klaar gesê vir die ouens, die pastore, vra vir die ouens wat beleef hulle met die Here. Dat het nie gaan oor die manifestatie nie, dit gaan oor wat doen die Here. Want daar is ouens wat manifestaties gehad het daarna, wat hulle aapsterte nog langer gegroei het. En ou staan op, ek vraag vir hom, nou wat het jy ervaar? Hy sê, ek het by 'n berg gestaan, en bo op die berg was 'n karretjie, en die karretjie het daar afgerein, toe stamp in my onderste bo, boom! Ek staan daar en ek vraag vir een profetiese interpretatie, maar kyk, ek kry niks, op daai ene nie. Ek sê, so wat sê die Here vir jou daarmee? Hy maak sy oor so groot, hy sê, die Here sê, ek moet nie stout wees nie. Alright, nou ja toe, goeie interpretatie, wat ook al, maar hy het hom gevat, hy moet nie stout wees nie. So gaan het. Ok, my moet my sis, waar is ek? Op daardie dag waar alles skit, is Petrus die man, waar die fundamente lê. Hallo? Waar die openbaring vasvat, waar die profetiese woorde van Joel en hierdie ouwens aan mekaar sit vir die Nieuwe Testamentiese kerk. Amen, interessant. Dit is deel van sy roeping. Wat is jou unieke roeping? Daar is sekere goed wat uit jou mond uit moet kom, volgens sy unieke roeping wat God vir jou het. En jy moet by God hoor wat het is. En nou kan ons sê, weet jy, Leander, hy nek altyd oor hierdie punt, maar hoe ons nou moet uitgaan en ons gereed kry en genees kry en, maar dit is nie al waar dit gaan nie, maar embrace dit wat uit sy mond uitkom, dit wat uit jou mond uitkom, daar die lering wat uit daar die man sy mond het, jong, hy hamer net op daai punt, ek kan sê hy hamer net op daai punt, maar dit is dalk sy aandeel tot die koninkryk. Moet nie mekaar misken nie, eer mekaar met die gawes wat onder julle is, want elkeen het 'n ander type gawe. Dit beteken, omdat hy op dit fokus, nie dat hy sê, al die ander is, dinge is nie belangrik nie. Amen? Erken die hand, die funksie van die hand. Elkeen hoef nie die hand en die long en die hart en die voet te wees nie. As ons die volwassenheid het om mekaar te erken, nie jaloers te wees op die aaneense gawe nie, nie bedreig te voel dier die aaneense gawe, nie as jy openbaring het, dan is dit die ding. As jy weet, jy is onvolwassen, hoe wil jy dit weet? Dus as jy hierdie ding het, en dit is nou, jy focus net op hom. God moet ons help. Daar is sekere fases wat sekere goed moet regkom in my lewe, yes, waar het sekere goed ek op focus, maar ek eer die ander facette en openbaring en die ander dinge wat moet ook gebeur. Amen? Soos met mekaar, fundamente wat gelê word. Interessant, hierdie eindste Petrus, hierso kom dit in, Heilige Gees val klomp, vir al Jode ouens kom tot bekering, die eindste man, kom die Here, en hy bring al die ongediertes, die varkies kom, en hy bring hy af uit die hemel uit, en die Here is hy eet, en hy sê vir die Here, hy verduidelik vir die Here, dat hy nie gaan eet nie, want het is teen die wet, vir as die Here vergeet het, en tweedens kom die Here weer, en hy sê weer, nee Here, ek staan by Moses, Moses het so gesê, ek weet wat hy sê, maar ek weet wat Moses sê, Moses het gesê, so en so en so en so, en wat beteken dit, ek en jy kan staan by een sekere perspektief, wat gister was dit regtig nog reg. Dis nie, jong, ek was in godsdienstigheid betrokke, don't curse what happened yesterday. Nee, wees dankbaar vir Godse genade in die dag van gister. Wees dankbaar vir die respek wat by ons gehad het. Hallo? En van die kerke waaruit ons vandaan gekom het. En eer dit, hoe daar een oprechte, naïewe respect vir God was. Amen.
Dit was nog recht gister. Maar God daag vir Petrus uit. Dit wat recht was gister, is niet meer recht vandaag. Nie. Vandaag zal het anders te wees. Hallo? En weer eens nieuwe testamentiese fondatie wordt geleid door Petrus, waar God met Petrus praat en voor hom een openbaring gegee. Jezus sê, geseend is jij, want Vader heeft het voor jou geopenbaar. Nieuwe testamentiese kerk, geseend is jij, Petrus, staan op en sê vir die mense, luister, dit is wat gebeur. Geseend is jij, want toen die heidene moest beginnen inkom, kom God die Vader weer. God weer en hy sê, kijk naar dit. Die drie mannen kom van die huis van Cornelius, daar gaan hulle, Heilige Geest val op die heidene, kom terug en Petrus sê, so en so en so en so en so het gebeur. So kom ons kyk na hierdie dinge. Great dat daar fundamente gelegd kan word. En dan sekere goed wat ek dan moet aanvaar in my lewe en sê, Here, help my om die regte fundamente te vat. En partykeer wil God sekere goed in jou skit waarin jy vashou, waarin jy fundamenteel vashou. Hallo? Ek het altijd gesê, hierdie klomp sektes. Hierdie klomp sektes. Ek gaan een boek skryf oor hierdie klomp sektes. Jy weet. Ek het een meisie, een dame gehad in die Assemblies of God. En toe ek hoor sy Assemblies, dan maak ek uit. Want ek gaan nie met iemand uit wat in een sekte is, wat nie rarig die Here dien nie. Want daar ons dien nie rarig die Here nie. Is een bietjie rof gewees, maar die Here het langs door die klomp goed moes kom skit in my lewe. Maar het was goed, prijs die Here, vraag die Here, vraag die Here in hierdie tyd, asseblief, vraag die Here hierdie week. Here, wat is fundamenteel belangrike goed wat ek glo, wat eintlik nie so belangrijk is? Dit is vir my belangrijk dat mense my moet groet, dit is belangrijk dat niemand achter my rug praat, dit is belangrijk dat dit gebeur of dat dat gebeur of dat dat gebeur. Wat is die goedjies wat so belangrijk is, wat vir jou fundamente is, wat bepaal hoe jy gaan optree, wat bepaal hoe ver liefde gaan heers, wat bepaal hoe vinnig ek in opinie gaan kom, wat bepaal hoe vinnig ek ewerskielik nie myself meer gee nie, en daai mense in 'n boksie sit. Wat is die goed? Is dit fundamente in jou leven? Is dit wat God gesê het, wat fundamente veronderstel is om te wees? Onthou, die Here moes hierdie Petrus uitdaag. As hy die man is wat fundamente gaan lê, as daar fundamente gelê moet word in jou lewe, en jy moet Heilige Geest toelaat, God moet hom uitdaag, en God adresseer hom en sê, wyk agter my Satan. Hy is die man, wat besluit, as ek na hierdie goed kyk, sien ek dit nie. En ek gaan vang nou my weer vis. Want toe Jesus nie inpas nie, en my fondasies geskit word, te verloor na Jezus. En Jezus kom terug na hom toe en sê, Simon, Petrus, het jy my lief? Is hier die fondatie in jou leven? Is hier die fondatie in jou leven, dat jy my lief het? Jy weet, as twee ouens een fight het, of man en vrou een fight gehad het, aan die einde van die dag, is julle nog rarig lief vir mekaar? Is dit nie dat julle rarig lief is vir mekaar nie? Ja. Nou wat een groot feit is hier nou oor hierdie saak? Kom terug naar die fondatie toe. Begin daar. Ons is lief vir mekaar, ons respecteer mekaar, ons waardeer dat God ons vir mekaar gegee het. Ons gaan van die fondatie af, werk ons verder. En God kom en herinner Petrus aan die fondatie wat klaar in hom leef. En sê, het jy my lief? Ja Here, dan pas my skape op. Bou op die fondatie. Dat jy my lief het. Het jy my lief? Ja, Here. Daarin sê jy my lief. Here, jy weet als, jy weet dat ek jy lief het. Jy weet. En die God herinner hom aan die fondatie in sy leven. En die fondatie in jou leven, my boet, my sis, is, my leven is oorgegee tot hom. Ek het hom lief. Hy het my lief, ek het hom lief. Hallo? En moet jy dat ander goed, fundamenteel jou leven links of rechts vat, waar jy mislei word. Want jy het gewoond geraak aan sekere dinge, en jy het hierdie gewoontes aangeleer, en baie gewoontes wat jy aangeleer het, wil God uitbreek uit jou leven uit. Baie goed van Petrus' persoonlikheid
moest God laat gaan, moest geskit word. Is ons met mekaar? So as hy die man is wat, hy weet wat hy wil en hy weet wat moet gebeur, God sê vir hom, nee, jy weet nie. En hy toets hom, hy sê, eet hierdie varkies. Ek bedoel, eet hierdie goedjies. En God daag die man uit. Is ons met mekaar? Mag die Heere jou help. Is dit nie 1 Petrus 2 vers 9, een van die kernskrifte wat Petrus skryf in sy briewe, wat ons vandag onthou. Op hierdie fondament sal ek my kerk bou, en Petrus sê ook, julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninkryk van priesters, lewende stene in die gebou van God. Ons praat van die man wat bou, ons praat van die man wat verstaan van fondamente, lewende stene in die gebou van God. Laat toe dat julle ingemessel word, laat toe, dit beteken, ek voel dis reg en so gaan ek myself gee en so, lewende steentjie, jy hop nie, tot in die muur nie. Laat toe dat leiers en mense aan jou vat en jou vat en jou daar inbou in die muur in. Vasmessel en dan ander ons onder jou, langs jou, bo jou. Ek is nie 'n verhoudingsmens nie. Kom tot bekering, laat iemand vir jou bid, dat jy vrykom, nou dat jy verhoudingsmens kan word. Want God het met jou een verhouding, en as jy nie met ander verhouding het nie, sê die Heere, dan het jy nie met my een verhouding nie. Want as jy hulle nie kan lief nie, het jy my nie lief nie, dan is jy alleenaar. So van ons persoonlikhede moet bietjie adjustment kry, is ons met mekaar. Lewende stene, maar as jy klaar lewende stene is, dan is jy ons om klaar gebou. Nee, jy is nou nog net een lewende steen, jy moet nou ingebou word in die gebouw van God, die kerk van God. Laat julle inbou. Lewende steen, wie woon dan in jou? Heilige Gees. Jy is die tempel van die Heilige Gees. As tempel van Heilige Gees, het jy een lewende steen geword. Nou word die lewende steen ingebouw in een gebouw van God. Dit is een specifieke gemeente waar God jou het, sodat vanuit die geestelike huis daar sekere offers aan God gebring kan word. Een unieke offer, een unieke dynamika in hierdie gemeente, wat die ander gemeente nie het nie. Een unieke dynamika wat CRC het, wat die NG Kerk het, wat die AGS het, wat die His People, Every Nation, wat elkeen het. Maar wat die unieke offer tot God bring, wat die unieke flavor, wil ek sê, tot God bring. God verwag nie, al die tuine moet asseblief dieselfde lyk. Daai blomme daar, en hierdie blomme daar. Nee, God is een God van kreativiteit. Amen. Dit is wat Petrus, en dit is ek en jy, wat moet verstaan, ook om fundamente te kan bou. Goed, die tweede een, kom ons vat Johannes. Petrus, Johannes. Daar is een woordkennis, wil julle hom neerskryf. Die eerste een, woordkennis as openbaring, wat die fundament word van die kerk, om te bou. Johannes, een woordkennis as verhouding, genoosko, die Griekse woord, dat eerstens hierdie woord geef my verhouding met God, Een woordkennis as verhouding, wat die woning van die familie word, om te groei, Ach, kom on, ouwens, wat is een van die kernskrifte in die Nieuwe Testament? Johannes 3:16. Hierdie meneer Johannes. Want so lief het God die wereld gehad, dat hy sy seun gegee het. So dat elkeen wat in hom glo nie verlore hoef te gaan nie, maar die ewige lewe kan nie. Johannes 3:16, ne? En 1 Johannes 3:16, hierin het ons die liefde leer ken, dat hy, Jesus, homself ons gegee het. Vader het ons so lief gehad, dat hy sy seun gegee het. Seun Jesus Christus het ons so lief gehad, dat hy homself gegee het, en sy lewe neergelê het, en dan sê hy in Johannes 3:16, daarom behoort ons ook ons lewens vir mekaar lief te hê, oor te gee. Daarom moet ons ook ons lewens vir mekaar neerlê. Hoekom? Want ons moet mekaar lief hê. Hierdie man
1 Johannes, die brief ook 1 Johannes, jullie kunnen hom duidelijk zien, dit is liefde voor en liefde achter, dit is dwarsdeur. En dit is een familie wat kan saamstaan. Johannes 14:23 sê, as jullie my lief het, sê Jezus, sal jullie my woord bewaar. My Vader sal jullie lief hê, en ons sal na jullie toe kom en by jullie woning maak. In liefde en in verhouding is die woning. Lewende stene, die kerk word gebouw. Maar Godse woning aan die einde van die dag word genoem familie. Word genoem familie. Die nieuwe hemel en aarde, die essentie van dit is, God se woning is die nasies. Nasies is familie. Amen. So ek moet die woord verstaan, as ek na Johannes kyk ook, dan sit hy met 'n kernboodskap van liefde. En hy sê, man, jy kan God lief, maar as jy jou broer haat, en jy sê, jy het God lief, maar jy haat jou broer, jy is 'n leenaar. Die waarheid is nie in jou nie. Hy maak 'n ontzaglike klop uitsprake oor liefde, hierdie man. Maar twee van die kernskrifte, Johannes 3:16, gaan kyk daarna, asseblief. Julle het hom. Hallo? Voordat ek denk, ja, Jakobus, kom ons sê maar eerder. Die woord Jakobus beteken remover or replacer. Nou as ek gesê het openbaring, as ek gesê het verhouding, dan wil ek hierso sê versoening met Jakobus. Remover of the sin. Replacer waar Jesus in ons plek gegaan het. In ons plek gegaan het. Hallo? Hy het vir ons versoening bewerk. Hy het vir ons versoening bewerk. Gaan kyk na die boek van Jakobus. Jy gaan sien die ding van jou werke, jou woorde, jou geloof, jou gebed, jou gesindheid. En al hierdie goed van hoe daar ruimte vir mekaar moet wees. Hoe ons mekaar moet eer. Hallo? Hoe ons ruimte moet maak vir mekaar. Die sin wat ek wil gee, die woordkennis, skryf hom asseblief. Daar is 'n woordkennis, nie net as 'n openbaring wat die fondament word vir die kerk om gebou te word nie. 'N woordkennis, nie net as 'n verhouding wat die woning van die familie word wat moet groei nie. Maar daar is 'n woordkennis as versoening. Ons het mos die bediening van versoening gekry, ne? 2 Korintiërs 5. Daar is 'n woordkennis as versoening wat die geleentheid van die liggaam word. Wat die geleentheid van die liggaam word om te funksioneer. Wat die geleentheid van die liggaam word om te funksioneer. My broer, my sis, jy is in 'n kerk, gemeente, waar jy gebou word op fondamente as 'n lewende steen. Jy is in 'n familie as kinders met 'n vader, seuns en dogters, boeties en sissies, wat die woning van God word. Maar jy is in 'n liggaam, waar jy die hand of die oog of die voet of die arm is, waar jy moet funksioneer met 'n roeping, met 'n spesifieke roeping op jou lewe. Hallo? Maar, as versoening nie werk nie, as die hand teen die liggaam is, of die hand teen die voet is, of die long teen die hart is, en daar is jaloesie, daar is afguns, daar is bedreigdheid, daar is dit, daar is dat, jy het 'n openbaring gekry, en nou is alles is hart, nou gaan alles net oor hart, weet jy, dit is goed, die liggaam het die hart nodig, en die liggaam gaan sterf sonder die hart, maar hy het maar toch ook die longe nodig, want sonder die suurstof gaan dit regtig ook nie werk nie. So as die liggaam mekaar kan erken, dan is versoening nie net daar, so dat ons mekaar vergewe het nie, maar so dat ons kan saamwerk. Jy weet, as ouens wat mekaar kan vergewe, nou verlede week het ons daaroor gepraat, jy moet kan vergewe en vergeet. Want op 'n stadium moet jy weer kan kom by vertrou. Vergewe, vergeet, tot in so 'n mate, dat ek naderhand weer kan vertrou,
om te functioneren in die lichaam. Om te functioneren in die lichaam. En daarvoor moet verzoening, verzoening het niet net meer te doen met, ek het jou vergewe, maar ons hou ons distantie. God het nie verzoen met die mens, maar ons, hy hou ons distantie. Sy is distantie met ons. Weet? Ken jou plek, ek ken my plek, sê die Here, jy bly daar. Dit was nie verzoening nie. Dit was die begin van vergifnis, wat leidt tot die verzoeningsverhouding, waar ons intieme verhouding met hom het, waar ons saam met hom kan leef. Is ons met mekaar? So versoening het te doen met die, dat het groei in die plek van vertrouwen. Want ons het, moet mekaar kan vertrouwen als ons saam werk. Jy moet nou een man vertrouwen wat daar bestuur. Jy het hierdie job, daai net daai job, daai net daai job in die army. Jylle gaan mekaar moet vertrouwen. Als daai bevel kom van, gaan links, dan is dit. Die bevel kom van, hardloop, staan op en hard. Jy sien nie die vijand nie. Jy moet in geloof gaan, jy moet daai kopperaalkie vertrou. Jy kan nie hier opspring en daar so toe gaan en die vijand weet, daar is die klomp. Skiet allemaal uit mekaar uit, omdat daai een ou so stupid genoeg was, om die ander nie te vertrou nie. Nie die guts gehad het. Ek moet mense kan vertrou. Nie in die plek van God nie. Nee. Maar als God mensen vertrouwt, wie is ik om te zeggen, Here, jy is verkeerd, ek is recht. Als God mensen dan vertrouwt met die woord van verzoening, en jij kan niemand vertrouwen, nie, dan zit je met issues of met seer of met goed wat jij moet van vrij raken. Hoe kom? Dat jij komt waar God is. Niet zodat so jij daar over je kan vertrouwen, maar dat jouw hart kan komen waar Gods hart is. Dat is die mijn ding. Dat is die issue. Want jy het een boodskap van versoening gekry. Mag God jou help, mag God my help. Amen, dat ons harte bij God sal wees, dat dit wat hy glo van die man en van die vrou, dat ek dit sal glo. Dit betekent nie, my boek, my sis, elke mens onder die son nie, so moet jy vertrouwen nie, want God vertrou nie. Sy bediening en sekere dinge van sy hart toe, som net aan elke maar daar buiten leen nie. Maar allemaal hierdie ons as jy moet nie jou vark, moet nie jou perels voor die varken gooi nie, jy kan nie allemaal net varken noem nie, jy weet, en nergens deel jy rarig jou perels, dis net jy wat nie een vark is nie, jy weet, ek het my perels, jy weet, die perels is toe nou nie, net vir jou nie, ek, wat, hoe sê die skrif, moet nie jou perels voor die varken gooi nie, hoekom moet jy hom gooi? Hoekom moet jy die perels daar gooi? Hoekom moet jy hom daar vat? Maar jy gooi hom nie voor die varkie, maar jy moet hom wel iets met hom doen. Want die perels behoort nie net aan jou nie. As daar een opdracht is, moet nie roomhuis eet nie, dan betekent het wel dat jy moet iets eet, maar jy moet die rechte ding eet. Maar eet moet jy eet. Perels gooi voor die varken, ja nie voor die varken nie, maar perels moet jy gooi. Perels moet jy gee. Het is niet van jou om net perels te vergaderen. En verder is dit dan mensen wat je moet vertrouwen met die perels wat God jou gegeven. Dit wat kostbaar is voor jou in jouw leven. Dit wat kostbaar is van God in jou. Moet jij deel. Dit is niet voor jou. Nie. Jij is niet die familie van God. Nie. Ons, nazi's, is die familie van God. Hij heeft voor een familie gesterf. Niet net voor jou of net voor mij. Dit was nie Godse droom nie. Die Heere gaan ons help. Amen. Ek is nou dier als. Is ek so? Daar is een skrif wat ek wil gee. Openbaring 12 vers 11. Net interessant, dit komt dus sommer net by my op. Openbaring 12 vers 11. En hulle het oorwin. Hoe? Door die bloed van die lam, die woord van hulle getuienis, en dat hulle hulle lewe nie lief gehad het tot die dood. Ach, ek moet nou nie een groot theologie van die maak nie, maar ach, ek was sommer opgewonde toe ek nou daai ene sien. Door die bloed van die lam, daai man, Jacobus' naam is remover, repleister, versoening, gaan oor vergewe, hallo, versoening, door die bloed van die lam,
Die woord van hulle getuienis, Petrus, het gaan oor die openbaring. Hy het 'n getuienis, wie sê julle wie is ek? Jy is die Christus, die Seun van die levende God. En as dit nie sentraal in jou getuienis is nie, het jy nie 'n getuienis nie. Het jy nie 'n getuienis nie. Maar deur die woord van die getuienis, dat in jou getuienis staan Jesus as die Seun van God, die gesalfde een, wat die hekke gebreek het in jou leven. Amen. En dat hulle hulle lewe nie lief gehad het tot die dood toe nie. Vader het ons so lief gehad dat hy sy Seun gegee het om te sterf. Jesus het ons so lief gehad dat hy sy lewe neergelê het en so behoort julle ook julle lewe neer te lê vir mekaar. 1 Johannes 3 vers 16. Jou eie lewe nie lief gehad tot die dood nie. Die ons praat van die selfsugtige lewe. Die selfsugtige lewe nie lief gehad tot die dood toe nie. En omdat jy die kapasiteit gehad het om jou vleeslike lewe nie lief te gehad het nie, het jy oorwin. Omdat jy die kapasiteit gehad het om jou vleeslewe nie lief te hê nie, tot die einde toe was jy oorwinnaar en het jy oorwin. Openbaring sê daai 3. Maar waar gaan hy begin? Hy gaan begin met die bloed. My broer, my sis, ons gaan by die bloed begin, waar daar verzoening is. We have, ons het vrymoedigheid om tot die troonkamer te gaan, deur die bloed. Want ons gaan val, ons gaan baie keer ons vlees lewe nou maar lief hê. Ons gaan baie keer in die vlees iets sê, of die vlees iets doen. Maar prys God vir die bloed. Amen. Dat die pad van versoening is een pad wat gevestig moet word in, in my lewe. Nie een manipulatie trick. Ek doen hierdie ding, sorry Here, en dan gaat ek weer aan, en doen ek hom net weer, en sorry Here, nie uit my hart uit, uit my hart uit, verstaan ek hierdie pad, hoe ek al hoe meer met God verbind word, en is ek al hoe meer bewus van dit wat verkeerd is in my, maar ek sit nie onder veroordeling nie, die kracht van veroordeling en performance sal nie meer in my werk, as die kracht van die bloed nie, ek sukkel om myself te vergewe, dan moet ek sê, Here, ek eer my situasie, my sonde meer, as wat ek die bloed eer. Vat jou vergifnis, omdat jy die bloed meer eer, as dit wat jy verkeerd gedoen het. Vat jou vergifnis, omdat jy glo, die impak van die bloed is groter, as die impak van jou sonde. Maar hê dan respect vir die verzoening, wat God vir jou gegee het en gebring het. Amen, amen, deur die bloed van die lam, deur die bloed van die lam, sal jy oorwin. Amen, amen, want hy is waardig, want hy het homself gegee, as die lam, as die lam. Maar deur die bloed, staan ek met die woord van die kruis, en weer eens, as ons praat eerstens van die bloed, dan kom jy van 'n plek af, wie ek is, is net genade. So in my getuienis van oorwinning, van hoe ek oorwin het, het ek niks oor om te roem nie, behalwe in die kruis van onze Here Jesus Christus. Galasiërs 6 vers 14. Ne? So ek weet my oorwinning, my sukses, alles is alleenlik as gevolg van die bloed. Want dis wat God my uitgehaal het, uit die koninkryk van duisternis, uit die gemors uit. En het ek vrymoedigheid gekry deur die bloed. So as die bloed getuienis in my die fondasie is, ja, my getuienis sal nie in hoogmoed verander nie. Dit sal nie 'n ek word nie. Dit sal nie 'n ek word nie. Ek is meer as oorwinner. Ek is tot alles in staat. Yes, yes, alles hoe dit is. Maar daai ek sal nie 'n ek word as dit gebaseer is op die bloed van Jesus nie. Jy oorwin, eerste fundament, eerste saak, die bloed. Interessant, ons kyk na die lewe van Jakobus. Die woord van jou getuienis wat fundamente is in jou lewe. En die getuienis lewe, 'n lewendige fundament. Amen. Die fundament wat God kan bou verder. Jy beter gepraat van wat Jesus in jou lewe doen. Jy beter praat. Jy beter praat van jou swakhede. Jy beter praat hoe jy geleer het uit jou foute. Jy beter praat oor hoe jy nog op pad is met dinge waarin jy nog nie 'n deurbraak het. Dis deel van die getuienis, jy getuig van God se genade oor jou lewe, dat jy besef, wow, God is my so genadig, ek sukkel baie keer nog met dit en dat en dat, bid vir my man vir dit, maar ek is so bewus van God se genade oor my lewe, in hierdie aspek.
En het is my great dat ik kan hoop hê vir die toekomst. Dat ik geloof kan hê, al is mijn performance nog niet daar nie. Jy het altijd een getuienis. Ons praat van fundamente. Interessant, dis weer Petrus wat sê, wees altijd bereid om verantwoording te doen oor die hoop wat in julle is, in sy eerste brief, sê Petrus dit. Altijd moet je bereid wees om te gaan getuig, om te gaan praat oor die hoop, om te praat oor die hoop. Of jy sukkel met iets, dat is een hoop, een onwankelbare hoop. En dit is Godse skoonheid in jou. Die hoop van heerlijkheid, Christus Jesus. Die hoop dat dinge net mooier sal wees in hom, dat hemel dier jou sal manifesteer. Want Christus is in jou leven. Want Christus is in jou leven. Ons het om bloed, woord van ons getuienis, en jou leven nie lief gehad tot die dood toe nie. Dis waar Christus, vir my is die leven Christus, en die sterwe wins. En dis nie sterwe wins, onthou ons het dit hoeveel keer jy al gesê, is nie, die dag wanneer ek dood gaan, is het vir my wins, want ek sien die volheid van God. Dis nummer 1, ja. Maar die tweede 1, wat ook saam met dit gaan is, vandag is die sterf van my vleeslike leven wins, want dan staan meer van Christus in my leven. Morgen wanneer ek die rechte keuse neem, om nie in die vlees te wandel nie, maar my vlees te ignoreer, en in die gees te wandel, is het vir my wins. Die sterf van my vlees, die sterf van my opinie, die sterf van my dit, al hierdie goeikies, die sterf van die woede, is een wins. Want dan gaan Godse liefde manifesteer, die energie van hierdie woede en bitterheid, met die energie van vrede, blijdskap, liefde, werk in my. Dis een wens. Vir my is die lewe Christus, en die sterwe wens. Heere God, kom en doen het in ons levens. Ons is lief vir die Heere, en ons gee al die eer, ons gee al die lof, al die aanbidding, wat u toekom. Heere, ons leer het voor u neer, vergewe ons, Heere, die energie, wat beteken in ons gewerk het, Heere, dat ons fundamenteel na sekere dinge sal kyk waar het vir ons belangrijk was, hoe ons sake oplos en hoe ons het nie gaan oplos nie. Here, dat ons by u moet hoor hoe dit moet gebeur. Maar dat u en wie u is, die fundament van my leven sal wees. Dat ek in my leven sal opgewonde wees, dat u is die Christus, die Seun van die lewende God. En op daardie openbaring, waaroor ek opgewonde is, Vader wat u vir my wys, op daardie lewende openbaring, u lewende woord, wil ek 'n lewe bou. Ek wil 'n lewe bou, op daardie rots, Here. Help my Heilige Gees, verduidelik vir my hoe om dit te doen. Ek vra dit in Jesus naam. Here, maar ek gee myself ook met versoening, waar ek nie net vergewe nie, maar waar ek in vertrouwe kan inkom deur die bloed van Jesus, omdat versoening in my sal werk. Ek is versoen met u, en u vertrou my met u naam. U vertrou my so dat u uself identificeer met my, en my toelaat dat ek geïdentificeer kan wees met u, dat u noem my kind, en gee my die reg om u vader te noem. Die grootste voorreg in hemel en op aarde, Here. Dankie vir daardie voorreg, Here, en dat ons in die bediening van versoening onsself kan gee, Here, dat deur die bloed van die lam het ons oorwin, deur die woord van die kruis, waar ons net alleenlik sal roem in die kruis, weet ons, wie ons is, is net genade. Dankie daarvoor, Here. Ach, Here, en dat ons lewe kan neerlie nie in performance nie, dat ons morgen nie sal gaan werk, en ons lewens gee vir die werk, en dan word die werk ons God nie. Nee, Here, maar dit wat ons in sal werk, daar waar ons levens gee, dat het ons dit sal doen, omdat ons u lief het, omdat ons een voorbeeld van u het, oor hoe u u Seun gegee het, Jesus, oor hoe u u leven neergelê het, omdat ons, die voorwerp, die object van u liefde was, en nog steeds is, en dat ons leven kan neerlê vir mekaar, soos dat u vir ons die opdracht gee om te doen, omdat ons mekaar lief het. Nie omdat ons moet nie,
maar omdat daar een liefde in is, in ons is wat ons dring, wat in ons leef. Daar hemelse leven wat in ons leef, wat sê, lei jou leven neer vir jou broer en jou sis. Vergeef ons baie keer dat ons daar leven geïgnoreerd het, en ander gemors en issues en emoties laat leef het, en die emotie en die leven van u een kant toe getrek het. Nee, die leven van liefde zal in ons werk, Heere. En dank je, Heere, meer en meer elke dag zal ons oorwin door die bloed van die lam, die woord van ons getuienis, en dat ons vleeslike ou leven nie lief gehad het tot die dood. Werk in ons dit, Heere. Maak ons vry in die kostbare, kostbare woord. Ons vertrouw je daarvoor dat u dit zal doen. In Jezus' naam alleen. Amen. Amen.